Hallo julle, raai wat? Apparently is daar 'n serial killer on the loose in Pretoria. Okay, julle, so ek is nie seker hoekom die polisie so hush hush hieroor is nie, maar apparently is Maandag die vierde lijk unrecognizable, burnt unrecognizable gevind naby die treinstasie in Pretoria Oos. Hulle sê ook dat daar apparently 5 vrouens al vermoor is sinds Junie naby die Waterloo treinstasie. Die van julle wat gewonder het, okay? Gewoonlik in crime, wanneer daar 3 of meer mense op dieselfde manier met dieselfde soorte kenmerke vermoor word, dit is wanneer dit as 'n serial killer beginne gesien word. Dit kan ook wees baie keer dat kriminele ander kriminele copycat wanneer daar iets soos die gebeur. Apparently was daar ook 3 lyke tussen Junie en Julie tussen die Waterloo en Denneboom treinstasies ontdek. En according to reports is nog nie al die lyke uitgeken nie.